Amen, amen. Baie dankie Cornelio Kees, kom ons geef vir hulle lekker hande klap. Goeiemôre. Hoe gaan het vanoggend? Gaan goed. Het is vir my lekker om vanoggend hier saam met julle te kan wees en vanoggend die woord vir julle te kan bring, is my 'n voorreg. En ja, is die einde van 2019. Is 2019 al verby? Ons nog 2 dae oor. So die van ons wat nog nie ons nuwejaar voornemens klaargemaak het, het dan nog 2 dae om in te pas en het klaar te kry. Ek kan nie myne doen, maar ek kan onthou wat myne was nie. So, vriende, goeiemôre en baie welkom. Die van julle wat my nie ken nie, my naam is Rian Leroe. Ek is die eerste proefleraar hier by Tegweg Gesinskerk. Ek werk sommer met jong mense, die Megacel, ek werk by die kerk. Ek werk lekker sommer met Johan en Dominique Chris. En saam vang ons baie dinge aan daar by die kantoor. En ja, dit is erg vir my voorreg om julle te kan bedien en om ook vir en saam met julle te kan werk vir die Koninkryk. Aan ons vriende wat vanoggend inskakel online, baie welkom. Ek hoop die boodskap sal vir julle tot seën wees en dat julle dit ook sal geniet saam met ons vanmôre. Ek hou van tegnologie. So ek probeer altyd kyk wat 'n nuwe goed is wat ons kan gebruik, wat 'n nuwe goed kan ons doen en om Johan sal kan sê ek kan in gereeld en hom wat hierdie doen hier, asbief, kan ons hierdie doen hier, oeh, het jy hierin gesien, en hy kreeg die hele tijd in WhatsApp, so, altijd foto's en links met al die goed wat ek altijd op afkom. So probeer ek altijd dit nieuwe goed te doen. So ek het al gehoor dat al een paar vrae was, so ons het nou begin om ons dienste uit te saai op YouTube en op Facebook. Dit is iets wat ons die laatste kwartaal een bykie begin toets het, en van die nieuwe jaar af sal het nou meer officieel wees, so al ons dienste word rechtstreeks uitgesaai, en dan daarna is het beskikbaar op Facebook of op YouTube, so as jy daar op die vakantie is, soos een paar van julle vanoggend is, julle kan ook saam met ons inskakel, en is lekker om die terugvoer ook te hoor, oor hoe het werk en hoe het nie werk nie. So, hierdie tyd van die jaar is my lekker tyd, ek geniet regtig baie, en einde van die jaar, hier by 2019, die laaste paar dae van die jaar, dan begin het nou een bykie rustiger raak, bykie stadiger. Ek dink ons sê elke jaar, die jaar gaan vinnig verby, en die laaste tyd van die jaar is gewoonlik 'n baie besige tyd. Dinge kom ter einde, al soveel goed as nog in klaar kry voor die jaar verby is. En dan, net hier voor Kers is, dan maak alles toe. Kantore maak toe, werk maak toe, besighede maak toe, die winkels raak besig. Maar dan is dit 'n lekker tyd, want dit forceer ons om 'n bietjie af te skakel. Dinge wat ons nie kon klaar kry in die laaste jaar nie, dit is nou maar so, dit moet maar eers wag, dit moet een kant toe staan. So dit is 'n lekker tyd vir my ook persoonlik, want dit raak 'n bietjie rustiger, bietjie stadiger, en dit gee ons kans om bietjie terug te dink oor die laaste jaar, en wat die laaste jaar gebeur het, en ook wat voor lê. Is lekker tyd om saam met familie te spandeer, saam met vriende. As jy stokperkies het, is lekker tyd om met stokperkies ook 'n bietjie aandag daaraan te gee. Ek het te veel stokperkies, saam met my familie sê, en my vrou sal dit kan beklemtoon. Maar ja, so vir oggend se boodskap, sy titel is Tyd vir 'n Update. En ek gaan nou verduidelik. En die titel, Christen Wees, version 2019. So is version weergawe 2019. Nou vir oggend wil ek iets bietjie anders doen. Ek wil een groot metafoor reg die hele boodskap gebruik. En ek wil hê ons moet onsself vergelyk met rekenaars. Wie van julle het al 'n rekenaar by die huis, het al op een gewerk, of kom ek sê anders om, wie hou nie van rekenaars nie? Wie het al ewig probleme met rekenaars? Nee, was niks so ernstig as 'n rekenaar wat nie werk nie. Maar as hy werk en hy werk reg, dan is dit lekker. Ek is 'n ongeduldige ou as ek kom by rekenaars. Hulle moet net so werk. En as hy net so werk, dan spandeer ek al die ure en tyd om seker te maak dat hy mooi vinnig is. So vanoggend wil ek ons vergelyk met rekenaars en ek wil die metafoor of illustrasie gebruik van 'n program wat binne in elkeen van ons is. So 'n rekenaar het verskillende programme. Jy kry goeie programme en jy kry slegte programme. Die programma maak het goed, dus hy het baie funksies, hy kan jou help om baie interessante goed te doen op die rekenaar, hy maak het jou werk gedoen kan kry, het effectief jou werk gedoen kan kry, en dan kan jy slegte programme soos virusse, virusse wat net ons leven moeilik maak, die programma werk het nie goed nie, jy klik die knoppie, jy moet daarin doen, maar jy wil daarin doen nie, jy weet nie hoe kom jy, trek jou haar uit jou kop uit, so jy kan goeie en jy kan slegte programme, en voordat ek aangaan, moet ek een paar dinge, of soos een disclaimer, ek wil net 'n paar dinge vir julle noem rondom die Afrikaanse en Engelse termes as ek kom by rekenaar terminologie. Want die Afrikaanse rekenaar terminologie is so moeilik. Dis erg moeilik. Cryptocurrency, jy hoor van cryptocurrency? Bitcoin? Iewers op die nuus dalk al.
die Afrikaanse woord voor cryptocurrency is algoritmunt. Okay. Een app is een toep, of een toepassing. Backup is rugsteun. Ek sou dit dan nie geweet het nie. Tannie Ronel is ons taalkundige versorger. As ek enig van hierdie Afrikaanse woorde verkeerd kry, dan moet tannie maar vir Wikipedia gaan uitskou, nie vir my nie asseblief. Wikipedia sê dat jy mag nie gebruik as 'n navorsingsbron nie, maar ek het. Boot is om self-laai opwarm of om te begin. 'N internet browser is 'n webblaaier. Jy het daai woord gehoor, 'n webblaaier. Dan het jy caps lock, daai knoppie in die kind is 'n hoofletter slot. Crash, as jy rekenaar crash of Windows crash, dan is dit vastloop. Ek weet nie, my rekenaar het in homself vastgeloop, kan seker werk. Dan het jy update, update beteken om bywerk, opdateer, op datum bring. En dan format is formateer, wat beteken jy vat een hardeskyf en jy film, jy het ons skoon al die inligting van af en jy installeer Windows en al die programme weer van vooraf. En dan operating system is bedryfstelsel. Nou, ek het die woorde gaan opsoek, maar is erg moeilik om hulle heel te herhaal, omdat ek gewoond is in Engelse terme. So ek vraag jy my asblief oogends al vergewe, as ek die Engelse terme gebruik, as ek kom direk naar terminologie, ek denk die Engelse woorde is bykie net makkeliker vir ons om te verstaan. So, dis nou al die programme wat ek en jy op ons rekenaar het, in ons leven, is al een program dat ons allemaal behoort te heen, en die programse naam is Christenwees. Is nou nie fancy naam waarmee ek kan opkom nie, ek gedink aan Christ-like, die Engelse, so jy kan sê Jesus wees, of soos Jesus, of Christen wees, en die weergawe wat ons tans op die program het, is 2019. So hierdie program Christen wees, kry ons, wanneer ons tot bekering kom, die dag wanneer ons tot bekering kom, en ons ontvang die Heilige Gees, dan kom die Heilige Gees, en hy kom installeer hierdie nieuwe program in ons leven, en hierdie Christen wees program is soos die antivirus program, behalwe hy werk, en hy werk goed. En antivirus program werk nie altyd so goed nie, maar in hierdie geval, hierdie Christenweesprogram is nie net 'n antivirusprogram wat ons rekenaar skoon hou nie, is ook 'n program wat maak dat ons rekenaar beter hardloop, beter functioneer, hy werk meer effectief, en hy stel ons in staat om te kan doen wat die Here wil hê, ons moet doen. Help ons op die regte manier te reageer, in verskillende omstandighede, hierdie program help ons om die regte take uit te voer, en help ons ook om die regte manier te dink, oor die lewe, oor die Here, oor die wereld enzovoort. So dit programmeer ons denken. Nou, dalk het partij van ons vanoggend 'n update nodig. Ons het weergawe 2019 wat in die laaste jaar verby is, en ek weet nie wat in die laaste jaar in jou lewe gebeur het nie. Dalk het daar 'n paar goggas ingekruip wat dalk uitgehaal moet word of uitgesorteer moet word. Dalk sê my Christenweesprogram functioneer perfect. Hy functioneer baie goed. Dit mag dalk so wees, ek is baie blij. Maar vir partij van ons het ons Christenweesprogram dalk nie so goed gewerk hierdie jaar nie. Dalk het ons nie altyd opgetree soos 'n Christen behoort op te tree nie. En dalk het hy 'n bietjie gesukkel. En dalk sukkel ons Christenweesprogram met aanpassings. Compatibility issues. Hy wil dalk nie lekker werk met ander programme in my lewe nie. En die twee programme bots die altyd met mekaar. So miskien vanoggend nodig ons Christenweesprogram 'n update, sodat hy beter beheer kan neem oor ons lewe. En dis vir my ek vanoggend 'n bietjie met julle wil gesels, en ek wil hê ons moet oor die laaste jaar 'n bietjie reflekteer, toe my aan gaan vir ons die boodskap bring, Dinsdag aand, en ons die nuwe jaar invat. Maar kom ons prys dank ons harte voor, ons dink terug oor die laaste jaar, wat het al in die laaste jaar gebeur, en hoe het die Christenweesprogram binne in my gefunksioneer? Het hy goed gefunksioneer of sleg gefunksioneer? En wat is nodig om hom reg te maak? En net die laaste gedagte voor ek die hoofteks lees is, en mits ons hier Christenweesprogram binnen in ons het, waar kry ons ons updates vandaan? By die Here of by die wereld? Wat is ons bron van ons updates? En hoe gereeld kom ons op datum? Hoe gereeld word hier Christenweesprogram op datum gehou? Ons hoofteks is Lukas 6 vers 27, jy kan langsam my soen toe blaai asseblief. Lukas 6 vers 27. Lukas, dieselfde skrywer van Lukas en van Handelinge, is een van die beste navorsingsstukke wat ons het, navorsingsboeke, wat alles van Jesus sy lewe opskuif in die evangelie en ook die handelinge van die apostels in handelinge. Lukas 6 vers 27. Voordat ek lees, kom ons laat die oor en bid ons eers saam. Vader, ons sê vir die dankie vir die voorreg om vanoggend by mekaar te kan kom, Here. Dankie dat ons kan saam sing, die naam kan groot maak, die kan loof en prys. Here, waar ons nou tyd in die woord kan spandeer en gaan fokus op die woorde,
is my gebed dat u vir ons harte sal voorberei, dat het opgemaak sal word, dat ons sal luister en kan hoor wat is wat u vanoggend vir ons wil sê. Ons sê vir u dankie. Amen. Amen. Lukas 6 vers 27, ek lees vanuit die nuwe vertaling. Jesus is besig om met sy volgelinge te gesels. Ek het oorspronklik in Matteus 6 die versie gelees wat sê Jesus sê daar, hy sê as iemand van jou leen moet jy nie van weerhou nie. Jy moet gee. En dacht, wacht, wat? En ek gaan kyk wat in Lukas, en Lukas bly baie meer uit, en dis ook die Lukas tekst met julle wil deel. En daar mag ook opskrifie wees in die Bybel, wat sy liefde vir die vijand. Vers 27, maar vir julle wat na my luister, sê ek, julle moet julle vijande lief hê, doen goed aan die mense die wie julle gehaat word. Vers 28, seën die mense die wie julle vervloek word. Bid vir die mense die wie julle sleg behandel word. As iemand jou op een wang slaan, bied hom ook die ander een aan. En vir iemand wat jou boeklere vat, moet jy ook jou onderklere nie weier nie. Aan elkeen wat iets vra, moet jy gee, en as iemand jou goed vat, moet jy dit nie terug eis nie. Behandel ander mense soos julle self behandel wil word. As julle net die lief het, wat vir julle lief het, wat aanspraak op dank, het julle dan nog? Ook die sondaars het net die lief wat vir julle lief het. En as julle goed doen, net aan die wat aan julle goed doen, wat aanspraak op dank, het julle dan nog? Die sondaars maak maar net so. En as julle geld leen, net aan die wie van julle hoop om dit terug te kry, wat aanspraak op dank, het julle dan nog? Sondaars leen ook aan sondaars, solank julle maar dieselfde bedrag kan terugkry. Nee, sonder om iets terug te verwag, moet julle julle vijande lief hê en goed doen en uitleen. Dan sal daar vir julle 'n groot beloning wees, julle sal kinders van die Allerhoogste wees, want hy self goed is vir die ondankbares en die slegtes. Wees barmhartig, soos julle Vader barmhartig is. Phew, daai is nie 'n maklike tekst nie. Jesus stel 'n baie hoë eis in hierdie tekst, en ek wil net 'n paar punte noem oor hierdie tekst voordat ons aangaan. Ek wil net, daar's te veel goed om te fokus, ek wil na die tekst as 'n geheel fokus, en net 'n paar dinge noem. Jesus was radikaal gewees. Toe Jesus op aarde was, toe hy aangekom het, het hy baie dinge gedoen wat kontra was teen die kultuur. Het was anders gewees in manier hoe hulle dinge gedoen het, hoe die mense mekaar gehanteer het en so voort. So dit was baie radikaal gewees. Ons het, denk begin van die jaar, Domjan, het ons die radikaal reeks gedoen. As jy nog nie dit gehoor het nie, dis op die webtuiste en op YouTube, jy kan die reeks daar gaan luister. En net so klein nieuwsbreak op bybelstudie.co.za is die bybelstudie boekie ook beskikbaar, as ek reg is, en jy kan die bybelstudie ook daar kry. Tweede gedachte is, hierdie tekst wat ons nou gelees in die hoofdtekst, dit gee nie vir ons net opdragte nie, dit gaan oor 'n gesindheidsprobleem, 'n hartsprobleem met kinders van die Here. Jesus sê, hy verwag al die hoë dinge van ons, hy gaan nie ekstra myl in alle opsigte, dis dinge wat nie natuurlik kom nie, dis nie iets wat vanzelfsprekend is nie, dis baie moeilik om die dinge te doen. Nog een gedachte, as ek het in die Christenweesprogram is, betek keer, ons het die Christenweesprogram binnen in ons, ons weet wat die Here van ons verwag, maar betek keer, dan is ons gauw om voorwaardes vir die program te gee, vir wanneer die program mag werk of nie mag werk nie. Net soos Jonah wat verskonings maak, vir hoekom hy nie hoef te doen wat die Here van hom verwag nie. En dan die laaste ding is, Jesus maak het duidelik, hy verwag baie van sy disciples. Dit is moeilike dinge hierdie wat hy genoem het, maar dit is nie onmoontlik nie. Want die Heilige Gees wat binnen in ons is, maak het moontlik om die dinge te kan doen. Doen Johan sê gereeld, die Here van die baie nie, hy vra? Alles. Hy vra alles. So, nommer 1 op die raamwerk, julle kan daar vir my opsit asseblief, en dit is, update gereeld, kom in die woord. Update gereeld, kom in die woord. Ek gaan nou verduidelik. Update gereeld, hierdie Christenweesprogram moet ons gereeld op datum bring. Romeine 10 vers 17 sê, die geloof kom dus deur die prediking wat die mens hoor. Hoe krijg ek geloof? Deur? Te hoor. Wat te hoor? Die prediking. So as ek nie gereeld prediking hoor nie, dan kan ek nie geloof nie. Ek het nie iets om my geloof op te baseer nie. In 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17, een tekst wat ons al baie die jaar gehoor het, maar dit is so van toepassing, wat sê, die hele skrif is deur God geïnspireer, en die groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerd jy die regte stel, en een regte lewenswyse te kweek, so dat die man of vrou wat in diens van God staan, volkome toegerus sal wees vir elke goeie werk. Jy sien, al manier hoe ek en jy kan lewe en optree soos 'n Christen in hierdie wêreld, is om gereeld tyd in die woord te spandeer.
As ons die tyd in die woord spandeer nie, dan gaan ons nie weet wat die Here van ons verwag nie. Ons gaan nie weet hoe ons moet reageer in sekere omstandighede en sekere situasies nie. In 2 Timoteus 3 vers 16 sê juist dat as ons tyd in die woord spandeer, dan kan ons wat doen? Dwalinge bestry in ons lewens. Dinge ons dalk verkeerd glo. Ons kan ons lewenstyl regmaak so ons op die regte manier lewe, regte lewenstyl handhaaf. Dat as dinge verkeerd of stikkend in ons lewe is, die woord kom en dit kom maak dit reg. En dit help vir ons ook om te weet wat die waarheid is. Wanneer ek tyd spandeer met die Here en ek spandeer tyd in sy woord, dan maak ek die woord al hoe meer vas in my lewe en elke keer as ek die woord tyd spandeer, dan kry ek 'n update. En ek wil hê jy moet weer in gedagte hou, so hoe meer programme op datum gebring word, beter werk of funksioneer. Jy kan agter asbief van 'n prentjie gou slank reg kry. Ek wil vir julle 'n prentjie wys want hier aan die einde van die jaar dink ek baie van ons is moeg en uitgeput. Ek dink hier einde van die jaar, wanneer alles nou rustig kom, dan voel ons dat ons program of ons rekenaar is 'n bietjie die mekaar na al die ding wat in die laaste jaar plaasvind. Daar was ups en downs, ups en afs. Daar was goeie tye en slegte tye dalk gewees in die laaste jaar en dit maak dat ons dalk 'n bietjie hier sit en ons is moeg, ons uitgeput. En ek wil gou 'n prentjie vir julle wys en kyk vir daarmee kan vereenstaldig. Krisal, ek gaan vir die prentjie opsit asseblief. Jy al soeet te sien. Wie van julle ken dit? Wat noem ons daai? A blue screen of death. Nou, jy het gesien al die errors wat daar op, toe, dan crash hy. Wie van julle voel so na 2019? Ja? Partykeer vloot vir ons so dat in die laaste jaar dinge een ding na die ander ding loop skeef, dinge kom net nie reg nie en voordat jy weer sien poef, piep, daar crash ons weet nie wat om te doen nie. Nou, dis wat gebeur as 'n rekenaar nie op datum gehou word en alles mooi en reg funksioneer nie. En as ons wil het ons minder sulke geleenthede of sulke situasies in ons lewe wil hê vir ons geestelike lewe, dan moet ons juist seker maak dat ons programme op datum bly vir al die Christen wees program. Maar ek het my pa, waarvoor ek by my pa uitkom, sagteware wat oud is nie op datum gehou word nie, kan 'n lekker kop se veroorsaak. Ek wil vir julle 'n voorbeeld gee. Nou, ek het my pa ingelig, ek gaan hieroor praat, ek het hom gevra of ek mag nie, maar my pa het by sy werk 'n paar rekenaars en hy het die ou laptop en Windows XP op. Wie van julle onthou Windows XP? Van die jong mense sal nie weet van Windows XP nie, dit was 'n baie goeie bedryfstelsel gewees. Ah, ek onthou dit. En hy het die ou laptop en Windows XP op het, met 'n program wat labels druk vir produkte, met barcodes. En hierdie program is geskryf in 1994. Dis 25 jaar terug. En hierdie program is so oud en hierdie rekenaar is so oud, hy werk net met 'n ou printer. So in die kantoor, weggesteek in die hoekie, sit hy die ou laptop met die ou program, met die ou printer, en is al wat hy kan doen is, hy kan net labels druk. Jy kan nie die internet oopmaak, dit vat te lank, jy kan nie nuwe printers konnekteer en goeders druk nie, dit vat te lank. Jy kan nie geen program op online nie, want niks werk met Windows XP nie, want dit is al lank al verval. En my pa bel my en sê, Rian, ons het 'n probleem, die printer het gebreek. Ek sê, okay, ek kom deur en ek probeer die programmetjie laai op 'n nuwe rekenaar, dit werk nie. Ek probeer op die internet soek vir die programmetjie. Ek vind dit nie. Hierdie programmetjie is stokhout, hy bestaan nie eens meer nie. En die uiteinde van die saak is ons moes 'n ander program koop wat 'n paar duisend rand kos. En daar's downtime, so dan weet jy die rekenaar wêreld, daar's downtime. Omdat ons die labels kan drukkie kan ons nie produkte uitkry nie, so nou staan alles stil. En sien die probleem is in hierdie programmetjie, hierdie rekenaar, alhoewel hy goed gefunksioneer het met een toer, een taak wat hy moes doen, het hy sy nuttigheid verloor vir al die ander funksies wat hy gemaak is om te kan doen. My pa het gesegde, hy sê, hoekom moet jy 'n ding karring as hy werk? Ek karring alles wat werk, maar ek wil hom beter werk. En dis geldige rede, hoekom moet jy 'n ding karring met werk? Maar in die geval het die ding gewerk met een doel. 20 jaar later, ek kan van niks anders te gebruik hier, nou sit jy met 'n gemors, net 'n kopseer, en is 'n gejaag om hierdie ding uit te sorteer. En die probleem is, daai gevaar is in my en jou lewe ook. Dat ons sê, maar man, die ding werk alright. Kom ons los hom, ons moet nie aan hom karring nie. Maar as jy so aanhou en aanhou en aanhou, eventueel gaan jy hom nie kan gebruik vir ander geleenthede nie. Jy gaan nie meer dalk nuttig wees vir die koninkrykie. Byvoorbeeld, jy sien, as ons Christenmeesprogram
outdated raak. As hy oud word, dan maak het ons systeem starig, maak ons geestelike program starig, dat ons dalk geestelik traag word. Ons is geestelik starig om te reageer. Dan reageer die vleeslike programme in ons lewe eerstens in verskillende omstandighede, en ons reageer met die vlees in plaas van met die gees, soos ons verstaan is om te reageer. Nog een probleem is, dit maak dat hy nie aanpasbaar is met ander programme nie. As die Christusprogram oud raak, dan begin hy bots met al die ander programme in my lewe. En die ander programme wat nuwer is, begin meer na vore kom, en die Christusprogram begin starig uit te sak of traag te raak. En laaste gedagte, wanneer 'n program wat oud is, vooral hierdie Christusprogram soos 'n virus antivirusprogram kan werk is, 'n antivirusprogram wat nie op datum gehou word nie. Hy sukkel om virusse, vooral nuwe virusse hok te slaan. Hy sukkel om virusse te keer en so begin daar virusse of goggas in ons lewe inkruip en ons kan dit nie, ons het nie weerstand daarteenoor want ons nie gereeldheid in die woord spandeer en ons Christusprogram op datum hou nie. Ek heb een video afgekom en ek gaan vir julle wil wys en ek gaan nie veel sê, ek wil net die video vir julle wys en dan gaan ek aanbeweeg na die volgende punt toe, maar hierdie video wys, hy praat oor die rede oor hoekom het belangrik en nodig is om gereeld tyd in die woord te spandeer. En ek was bietjie geskok geweest ek die video gesien het. So kom ons kyk saam daarna en dan ja, dankie Lisha. There was a recent study by the Center for Bible Engagement where they pulled 40,000 general population in the US from 8 to 80 and they just wanted to see how we are engaging with scripture. Right. And they discovered something that actually became kind of the profound discovery of the entire study. They weren't even looking for this and this is kind of became the highlight of the study. Right. When we're in the scripture one time a week, and that could be church on Sunday, that's pastor saying you open your Bible, we hear the message, one time a week had negligible effect on some key areas of your life. So I'm gonna spell that out more here in a moment. Two times a week, negligible effect. Now at three times a week, there was a blip on the map, like there was a heartbeat. Something happened, again, a heartbeat. Okay. But here was a profound discovery. When we're in the scripture four times a week, it literally spikes off the chart. You would expect that it'd be one, two, there'd be a gradual incline on the effect and impact that would have in your life, but it was literally one, two, three, four, something radically happens. Okay, you got my curiosity. To this extent. What kind of behavior is being affected? Feeling lonely drops 30%. Wow. Four times a week in the Bible. Four times a week in the Bible. Okay. Anger issues drop 32%. Bitterness in relationships, marriage, a relationship with your kids, and so on, drops 40%. Alcoholism drops 57%. Feeling spiritually stagnant. You know, if there was one area when I'm talking with people that they'll be honest about is they just feel spiritually stagnant. Ask them the question, how much time are you spending in scripture? If they're in the scripture four times a week or more, it drops 60%. Wow. Viewing pornography drops 61%. That's very important. Now, on a flip positive side, sharing your faith jumps 200%. Wow. Because you have a confidence in God's word. And then discipling others jumps 230%. That's amazing right there. Daai statistieke is ongelooflik. En jy kan verder gaan kyk na online kreeg my oplees daaroor, maar dit wys vir ons dat hoe meer tyd ons in die woord spandeer, hoe meer gereeld ons updates kry, hoe groter die effek het die woord van God in ons lewe, hoe groter is die impak wat dit het in ons lewe. Dit maak dat die Christenweesprogram baie meer doeltreffend kan werk. En dit bring my by die tweede punt. Die tweede punt is, soos hierdie program meer en meer op datum gehou word, word ek meer compatible. Nummer 2, ek word meer compatible. Compatible, meer aanpasbaar teenoor die woord van God en my medemens. In ander woorde, hierdie Christusprogram maak dat ek al hoe meer en meer gelykvormig word aan Jesus Christus. En hoe meer ek tyd in die woord spandeer, hoe meer begin my lewe aan te pas by die woord van die Here. Ek begin meer aan te pas by die wil van God en te lewe en te doen soos God vir my verwag. Maar tweedens, ek pas nie beter aan by die Bybel nie, ek pas ook beter aan by my medemens. Ek kom makkeliker en beter weg met die mense om my. In Romeine 13 vers 8 skryf Paulus en sê, julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. Wie sy medemens lief het, voer die hele wet van God uit. 1 Johannes 4 vers 12 sê, niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het,
Bly God in ons en sy liefde in ons sy doel volkomen bereik. In Filippense 2 vers 3 tot 4 sê dit, moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Jy moet nie elkeen aan julle eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. Jy sien, wat is die grootste gebod? Dit is liefde vir God en liefde vir ons naaste. Om vir ons medemens lief te wees, vir al ons vyand, soos ons in die hoofteks gelees het, dit kom nie vanzelfsprekend, dit kom nie natuurlijk nie. Maar wanneer ek die tyd in die woord spandeer, begin het my te vernieuwe en te verander van binnen af, dan maak het dat ek my medemens meer en meer kan lief hee. Nou vriende, ek denk jy sal saamstem, ons land het baie uitdagings. Stem jy saam? Weet, as ek so na die nuus kyk, dan sien ek niks van die kag is af. So, ek kan nie nuus kyk nie. Maar ons het load shedding wat nou onlangs weer sy kop het gesteek het, ons het korrupsie, voor, achter, links en rechts, ons het sinloze moorde, elke dag, plaasmoorde, hijackings, vrouwengeweld, diefstal, dan sê die rooftogte, daar is een lang lys, jy kan nie enige nuuskanaal aan, jy kan sien al die probleme wat ons het in ons land. Nou, daar is baie dinge wat ek kan noem, maar ek wil nie te veel noem nie, want jy sê, wanneer ons focus op al die negatieve dinge in ons land, dan begin het ons self binnen negatief te maak. En ons loop die gevaar dat hier gisterweesprogram van ons kan daar ook teruggehou word in manier dat ek my hart kan verhard tegenoor sondaars. Ek kan my hart verhard tegenoor mense wat buiten wat verkeerde dinge doen, in plaas van om vir my vyande lief te wees, soos God vir hulle lief is. Nou, ons land sit in gemors wat ons is, glo ek, vir een rede, en dit is, omdat nie Jesus het nie. Ek glo dat in my hele hart. Want as ons die Here Jesus lief het, en ons verhouding met die Here Jesus, dan gaan ons liefde hê, en liefde vir mekaar. Daar sal nie gebrek wees aan genade nie, daar sal nie gebrek wees aan vergifnis nie, daar sal nie gebrek wees aan mededeelsaamheid nie, ons sal vir mekaar omgee, en vir mekaar lief wees. Weet, Jesus gee kom opdragte in die hoofteks, hy sê ons moet ons vyande lief hê, hy sê ons moet goed doen aan die wie ons haat, die wat ons vervloek moet ons seën, vir die wat ons sleg behandel moet ons vir hulle bid, iemand wat iets van ons vat moet ons meer aanbied, ons moet ander wang draai, die extra mijl gaan, ons moet vrygewig en barmhartig wees aan allemaal mense. En hierdie dinge kan ons net doen, as ons een verhouding met die Here het, en ons spandeer gereeld, 4 keer een week of meer, tyd in die skrif. Beteken nie, ek moet nou 1 uur lang bybelstudie hou nie. Maar beteken 4 keer in een week, iewers kom ek in die woord op een manier, of ek lees een versie, of ek hou stel die tyd, kom in die kerk uit, luister na een preek in die kar, op pad werk toe. So, 2 maanden terug, reik saam met kyk, reigeleentheid met die bestuurder van die maatskapie, en ek is op pad huis toe, of nie versien, en so jong mannetjie wat bestuur, en nou rij hy, nie, ook is Engels, so hy rij op werk toe, en is nou net so hier by 2:30 middag, en hy sê, ga jy huis toe? Ek sê, ja. What do you do? Ek sê, ek sê predikant. Nou dink hy, nou rij hy my, nou dink hy, sê, do you get paid for it? Ek sê, yes. Now, pastors, you must work for free for the church. Ek sê, and how am I supposed to put food on the table for my family? Oh, hy het nou nie daaraan gedink nie. Nou, hy is so in stilte. Nou, sê, do you look after the poor? Ek sê, yes, we do. Do you help people who are in need? Ek sê, yes, we do. And the pastor, does he do what he wants with the finances? Ek sê, no, he can't. We've got systems in place. Weet, ons het proces in plek, jy kan nie het geld rondskuif en doen wat jy wil doen, ons werk verantwoordelik met die geld. Ja, maar ek hou nie van predikante nie, mense moet nie predikante volg nie, en mense moet nie kerk toe gaan, jy moet net Jesus volg. Ek sê, saam ons moet Jesus volg, en die ou begin sy mond uitspoel, vir al die probleme wat hy het met kerke, en met ons land. En hy sê, die probleem wat ons het in ons land is, mense is stupid. Ek sê, wat? Hoe kan jy dit sê? Nou, people are stupid. Ek sê, maar hoe kan jy so? Nee, jy weet, hy sê, in Engels en Afrikaans, maar hy sê, ou, voordat hy iemand doodmaak, voordat hy iets steel, moet hy vir oomlik stilstaan, hy moet dink en sê, oké, wacht, as ek hierdie ou doodmaak, dan gaan hy sy gesin en familie gaan mis, dan gaan hy hartseer wees, hy gaan nie hospitaal voor kan sit nie, ek moet dink aan die gevolge van hierdie daad, dan sal hy dit nie doen nie. Ek sê, van is dit so? Hy sê, ja, mense moet net een bietjie meer logisch dink. Ek sê, van vriend, ek dink nie, dit is hoe dit werk nie. Jy sê, mense doen verkeerde dinge, want hulle is sondaars. As jy sondaar is, dink jy het nie jouself. Jy dink aan jou eie begeertes, jy dink aan wat jy wil hê, jy gee nie om oor iemand anders te nie, jy het geen liefde vir jou meer mens. Ek sê vir hom, mense het nie logika nodig nie, mense het Jesus nodig. Ja, maar how's ek nou help?
Ek sê vir hom, as ons, as mense Jesus het, dan gaan hulle lief wees vir God, hulle gaan lief wees vir hulle naaste. Mense het liefde nodig. Ek sê, as jy lief is vir iemand, gaan jy nie iets doen wat hom te na kan kom nie. Jy gaan nie steel nie, jy gaan nie iemand doodmaak nie, jy gaan nie verkeerde dinge doen of sê nie, want jy is mos lief vir hulle. Nee? En ek sê vir hom, selfs, hy sê, and what about the people who do bad stuff? Ek sê, ons vir ook lief wees. No. Ek dacht, hoe kan sê iemand sy brein vasthak nie? Hierdie ou kan dit nie, hierdie jongman kan dit nie begryp. Ek sê vir hom, my vriend, as iemand iets aan jou verkeerd doen, jy moet lief wees vir hom en jy moet hom vergewe. Nee. As iemand iets verkeerd doen, jy moet liefde gee vir iemand, maar as hy nie wil regkom, dan moet jy op 'n liefde gee vir hom, sê hy. Ek sê maar, hoe gaan jy nou man wen vir Christus? As jy jou liefde terugtrek en jy gaan nie meer bly lief wees vir hierdie ou en vir jou vyand nie, hoe gaan jy die evangelie met hom deel? Nee, dit is te moeilik. Ek sê vir my, jy is reg, dit is moeilik. Ek sê, maar jy sê, jy volg Jesus. Jesus sê, dit is wat hy van ons verwag. Ons moet vir ons vijande lief wees. Jo, sê die ou. En hy, toos by die huis kom, ek klim uit, ek sê vir my friend, thank you for the chat. I really enjoyed it. Just remember, love your neighbor, share Jesus, spread the gospel, and be an example. Okay, dankie, sê hy. En hy is daar weg. En hierdie ding het rarig by my geblaai, want ek kan achterkom dat vir baie mense in ons land is die probleem, hulle hierdie Christenweesprogram is nie aanpasbaar met die ander dinge en probleme en programme in ons leven nie. Maar ek en jy het 'n geleentheid om 'n verskil te maak in hierdie wêreld, want ons het die Heilige Gees. Ons het die Here Jesus wat agter ons staan. Ons dien almagtige God wat ons bekragtig om vir ons vyande lief te kan wees, wanneer ek nie voel dat ek vir lief wil wees nie. Wanneer ek nie iemand dalk wil vergewe nie, maar ek kan dit doen, want die Here staan my in staat. So ek weet nie wat in 2019 gebeur het nie, 2020 lê voor, dalk is jy bang vir 2020, ek weet nie. Dalk het jy nog in 2019 mense iets aan jou gedoen wat jy nog moet vergewe, jy het nog nie vergewe nie, gaan maak reg. Jy sien, ons het dis gister wees weergawe 2019, ons almal is nou tans 2019, maar vir plei van ons sit ons ook nog vas, by 2018 of 2017, ons hak nog vas in die verlede, en ons nog nie aanbeweeg nie, en ons nog nie die dinge wat ons met die worstel by die Here uitgebring, by sy voete neergesit en sê, Here, help my met die dinge, help my om hiermee te deel. Help my mense te vergewe wat my te na gekom het. Help my om lief te kan wees vir u en vir my naaste, so ek kan aanbeweeg. Nou, jou rekenaar, jou lewe kan hoe sterk en hoe vinnig wees. Dinge kan dalk hoe goed met jou gaan, maar baie keer crash ons rekenaar, omdat iemand anderste dalk 'n virus op ons kan gelaai. Iemand gee vir jou 'n stokkie. Wat met jou gebeur, jy vat 'n USB-stokkie, foto's of iets te kry, jy druk met jou rekenaar in, volgende dag sal kom virus op en die rekenaar kan nie reggemaak word nie. Baie keer mors ander mense op en ons ly daaronder. Baie keer word hier Christenweesprogram en die ander programme in my lewe so de mekaar, daar's net een manier om dit reg te maak en dis om te format. Dis punt nommer 3, format en reinstall. Wat beteken om te format? Baie keer is dinge so stikkend, ek moet alles uitvee, ek moet oorbegin, ek moet my skoon blaadjie begin. Om te format en te reinstall beteken ek bekeer en ek maak 'n oorgawe aan die Here. Ek bring my probleme na die Here toe. As my lewe stikkend is en ek weet nie wat om daarmee te maak, ek weet nie hoe om vorentoe te beweeg nie, kom na die Here toe, bely dit voor hom. Maak reg met die Here, gee jou lewe oor aan hom. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die ouwe is verby, die nuwe het gekom. Dit maak nie saak wat die programme jy dalk in jou verlede opgelaai het nie. Dit maak nie saak wat dalk in 2019 skeef geloop het nie. As jy voel dit is tyd vir 'n skoon blaadjie, dan ek jou volgende aanmoedig, gee jou lewe oor aan die Here. Sit jou vertroue in hom. Kom gereeld in die woord. Ek kan dit genoeg beklemtoon. As daai video dit genoeg beklemtoon het nie, dan weet ek nie wat nog hoe om dit nog meer te beklemtoon nie. Hoe meer tyd ons in die woord spandeer, dan laat ons die Heilige Gees toe om beheer te neem oor ons lewens. Ons laat die Heilige Gees toe om hierdie Christenweesprogram na vore te bring, sodat ons meer en meer vir Christus kan lewe. Dalk voel jy moeg vanoggend. Dalk sal 'n paar dinge op jou hart sit wat jou rukkie lank saam met jou dra. Ek wil vir die volgende vers lees. Matteus 11 vers 28 sê die Here Jesus. Hy sê, kom na my toe almal wat uitgeput en oorlaai is en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Jesus weet wat ek en jy nodig het. Jesus is die outeur,
of die skrywer van daardie Christenweesprogram. Hy het vir ons 'n voorbeeld kom stel, hy het vir ons gewys hoe om almal lief te kan hê. Hy het vir ons gewys hoe om vir ons medemens om te sorg. Hy het vir ons gewys hoe om na die siekes te kyk en al die dinge te doen. Hy het vir ons 'n perfekte voorbeeld gestel van hoe om 'n lewe te lewe wat God behaag en hoe om 'n lewe te lewe wat 'n verskil kan maak in hierdie wêreld. As ons gereeld met die outeur, met Here Jesus en die Vader kontak maak, gereeld op datum kom en tyd in die woord spandeer, dan kan ons effektief en doelgerig vir Here werk en verskil maak. En ons kan 'n verskil maak in die lewens van ons naastes en ook in ons eie land. Amen. Amen. Kom ons sê dit. Vader, ons weet dat U lief is vir ons. En Vader, ons weet dat hierdie dinge wat U noem, dis nie maklik nie. Hierdie dinge wat U van ons verwag, voel baie keer so moeilik en dit voel as dit buite ons bereik is, ons dalk nie die vermoë het om te kan doen nie. Hier is my gebed vanoggend dat U vir elkeen van ons sal kom bemoedig, Here, en sal kom versterk deur die Gees dat ons kan weet dat ons het die vermoë om 'n verskil te kan maak. Ons het die vermoë om ons naaste lief te kan wees. Ons het die vermoë om ander mense te kan vergewe. Vader, help vir ons dat hierdie Christenweesprogram binne ons lewe meer na vore toe kan kom. Here, dat ongeag van wat die laaste jaar gebeur het en wat dalk voor lê in die nuwe jaar. Here, dat ons dit saam met U sal aanpak, dat ons harte saam sal voorberei. En as ons moet regmaak iemand, dat ons sal regmaak, Here. Maar Here, ek dink bo alles help vir ons om meer en meer tyd in die woord te spandeer sodat ons kan groei in ons verhouding met U en ons ook kan groei in kennis van U en van die woord sodat hierdie woord na vore toe kan kom met 'n impak in ons lewens en ook die lewens van die om ons. Ons sê vir U dankie vir U liefde en U genade. Amen. Amen. Vriende, kom ons staan en sing ons die laaste lied.